Renier Lou, hoof van kliënteskakeling by Unitech, verantwoordelik vir die bemarking van ons kliëntestokke. Unitech het tans meer as 10 Shiraz klone beskikbaar vir ons plaaslike produsente. Ons wil graag vir die ouens die geleentheid gee om die korrekte keuses te maak. En dan is dit 20 tot 30 jaar belegging wat die produsent maak en dit sommige klop op daai belegging. Goed, kloon 12 is geselekteer in Australië. Hierdie kloon het dan oor die jare in Australië baie gewild geraak omdat hy Shiraz van hoë gehalte daar gelewer het, so ons het hom oorgebring hierdie kant toe, so ons is nogal begonnen om te sien wat hy in ons plaaslike toestande sal doen. Dan kloon 99 en 470 is beide Franse klone. 99 destyds toe hy ingekom het, baie vinnig gewildheid gekry omdat hy hoë produksies gelewer het en wyn van baie hoë gehalte. Hy het ongelukkig gesukkel met Shiraz decline en hy was toe van die mark onttrek. Ons het hom tussen deur hitteterapie gesit, so ons is vol dat hy nou verlos is van sy Shiraz decline probleme. So hy word nou in demo persele geplant en hy word geëvalueer, so ons glo dit lyk baie belovend. So ons glo ons het nou skoon. Baie opgewonde oor hom. En dan 470 is 'n nuwe Franse invoer, Franse kloon. Baie belovend. Hy doen baie goed in Frankryk. So ons is opgewonde oor hom. Hy is nie so hoog produseer soos 9 of 99 nie, maar lewer baie hoë gehalte wyn. Ja, die Advico persele is juis gemik om weer data by die betrokke area waar die perseel gevestig is bymekaar te maak vir boere in daai spesifieke area. So ek dink dis baie goeie, relevante inligting vir elke boer wat daar rondloop, wat miskien soos in die Zandvliet geval waar hulle Shiraz demo gedoen het. As daar boere in die omgewing ook belangstel om Shiraz te plant vorentoe, gaan dit natuurlik vir hulle baie waardevolle inligting gee. Okay, Van Loveren het 2016 begin saam met Franse Viljoen met 'n rooiwynprojek wat ons reg oor die Robertson Vallei rooiwynproewe doen. En ons het nie net cultivars en klone nie, maar ook onderstok saam met verskillende klone. So ja, die Shiraz is nou perfek. Dit is naby Zandvliet Wynkelder. Hy is so 3 km hier vandaan. So dis altyd lekker om nie net verskillende klone nie, maar ook die onderstokke saam te proef. En ons plant vir jaar van ons ou kweker 114 en oprigter 110, so saam met Vinpro se drie klone en die 101 110 onderstok sal baie interessant vir die toekoms wees.